As jy gewonder het hoekom ons van boerdery hou, ek bedoel, kyk dit hierdie pragtige land. Harde werk en baie geld. En dan kan jou land ook so mooi lyk. Ons staan hier so op 'n lekker Jumil mielieplanter. Dis 'n lekker groot masjien hierdie, dis 'n bil. Kom ons hardloop hom deur. Ek wys vir julle wat hier alles rondom hom aangaan. Goeiedag julle, welkom hier by Farmspace. Kwaliteit trekkers en implemente veiling 21 tot 24 Februarie. Ons het hier so 'n stukkie planter vir julle. Ek gaan nou hom vir julle deur hardloop. Onthou dat as jy wil aansoek doen vir finansiering, kom met ons in kontak. Ons het vir jou 'n verbintenis sit met Oxen Finance. Hulle is die mense wat vir jou se help om vir jou fasiliteite aansoek te doen by die banke. So, hierdie Jumil planter, kom ons hardloop hom deur. Dis regtig nog 'n indrukwekkende masjien hierdie. Jumil mini planter. Mense, kyk net hierdie masjien. Dit is nogals indrukwekkend. Hierdie planter is kom uit Brasilië uit. Dit is 'n 2016 model en 2015 vervaardig. Ons is nou na die plaaikie toe loop. Hierdie masjien is 'n 39 ry masjien, maar 39 ry 45 spasering as ek reg is, maar jy soos jy hier kan sien, jy kan jou row units kan jy skuif op hierdie balk. Nie as jy hulle wil hê vir jou verskillende applikasies. Ek sal nou vir julle verduidelik soos daar kom hoe daai goeders alles daar werk. So hier is 'n Jumil planter. Ek gaan sommer hier begin by die plaatjie. Hier in die voorkant by die anak, jy kan ons sien. Hierdie masjien is baie mooi netjies. Alles is hier is mooi droog. Dan daarso het ons sy plaatjie. Ons gesien is in 2015 gebou. So hier's 'n ekstra tankhoek in die voorkant op, 2500 liter waar jy dan nou jou kunsmis in die ry kan sit of jy kan jou elemente wat jy daar wil insit kan jy daar insit. Ook het ons dan nou hierdie glasies hier voor wat dan nou vir jou die vloei van daai goeders wys en hy het 'n elektriese pompie wat dan nou hierdie die vloeistof wat jy hier insit dan nou vir jou kan uitpomp. So as ons kyk hier na hierdie hoofbalk, alles is hier lyk goed. Hiersoos ons nou by die wiele. Die masjien hier skien krake op hierdie balke. Ek het net so 'n bietjie deurgestap wat ek kon gesien het. Wat enigstens vir my bekommerend is nie of wat 'n mens kan sien, hier is niks krake op die balk nie. Jou bande hier is nog goed. So hierdie masjien het uit 2016, 17, 18, 19 en 20 uit 5 seisoene het hierdie masjien gewerk. So as jy hierdie kan kyk, daar kan ons sien hy het 1 2 3 vacuum pompe wat hidrolies aangedryf is wat dan nou hom sy vacuum van hierdie masjien dan nou gee. Ek wil net vir julle wys hierso hierdie wiele en hierdie silinder as jy hom oplig uit die grond uit. Right, so kom ons beweeg om hier na die karretjies toe. Soos julle kan gesien het, het ons die bank in die bokant. Nou jou milies word natuurlik moes nou gegravity feed hier af. Dan kom hy binne in hierdie karretjies van jou in. Ek moet net hierdie trap gefons oplig. As hy, dit is my kop van die, dat ek vir julle net mooi hierdie karretjies van die kant af kan neem met die kamera. So hierso jy het 'n balk wat hier reg deurloop van die een kant na die ander kant van die masjien wat daar nou aangedryf word. Dan het jy hierso 90 grade radkas. En dan werk jy met 'n ketting tot hierso by jou units. So hier in die voorkant kan ons sien hier by die snykouters. Die masjien word het elke jaar voordat hulle met hom gewerk het, hulle nuwe bearings opgesit. So hy het nou nie hierdie seisoen gewerk nie. So hy het nou nie hierdie seisoen hy het nou verlede seisoen het hy nou nuwe bearings oral gekry. Wat 'n bietjie sitasie aanbetref op die masjien. Ek sal sê hierdie snykouters kan nog so klein bietjie gaan, dan moet jy hulle vervang. Hierdie bus is nog heel goed. Maar van hierdie bussies op hierdie drukwiele, hulle kan 'n mens dalk net na kyk. Daarso is 'n daai skorreltjies. Daarso is hoe hulle toestand lyk. En jy lyk 'n baie verstellings op hierdie units. Jy kan lekker hier agter kan jy hierdie piets verstel, jy kan die springse styfte hier stel en jy kan die masjien hier ook verstel. So as dit nou hier afloop, hier kan ons nou sien hoe werk hulle. Daar kan jy sien kan jy aan jou ry units skuif
En dan kan jy natuurlik soos ja, jy kan hulle skuif tot daar waar jy hulle wil hê. Hierdie bakke het ook baie plek, baie gate hierso wat jy kan die hierdie pype skuif soos wat dit nodig is. So kom ons gaan gou sommer net nou een van hierdie units toe. Hierdie een het ons vir julle uit mekaar uitgehaal. Hy kom met soya, met mielie en sonnebomplate, gaan hy verkoop word. Hierso is hierdie vingertjies in die binnenkant. En ja, hierdie is baie soos monosem. Hy is baie gelykstaande aan die monosem patente. So dit is maar hoe hy werk. So die machine, as jy hom koop, hy kry 'n skerm wat binne in die trekker kom. Ek sien dit op 'n lekker LED lig toe ook op. Hy het 'n skerm binne in die trekker wat dan nou die hierdie hele masjien dan nou beheer, jou opvou, jou toevou. Hy het ook rye en seksies wat jy kan dan nou aan 'n afsit en so voort. En hierdie masjien word verkoop as 'n geen bewerking masjien. So jy kan maar net met hom land toe gaan as jy nie jou land voortyd weer wil 'n bietjie skoon maak nie. So Baie netjiese masjien eintlik. Dis 'n indrukwekkende masjien vir my. Jy kan nou so mis, ek wil net vir julle wys hoe lyk hy. 'N hydrauliek pomp hierso. Hierso is knierpunte. Jy kan nou sien. Hierdie seksie, hier word hy nou aangedryf, hierdie een seksie, daarso is sy hydrauliek pomp. Dan beweeg ons na hierdie ene toe. Hierdie middel seksie, daar sit sy hydrauliek pomp en sy meter. En hardloop sy onder deur die balke. Jy kan sien dis die derde seksie se hele konsin. Hierdie ratte hier is ook nog heel alright. Hulle het nog nie te veel moeilikheid nie. So die van hierdie units is afgebou. Hulle lê binne in 'n stoor. Ons gaan sommer nou na hulle toe gaan. Ek kan vir julle wys waar die units is. Die units binne in die store het net een seisoen minder gewerk. Hulle het 4 seisoene gewerk en hierdie units het 5 seisoene gewerk. Goed, so hier is ons by die ander units wat nog op die planter kan gesit raak. En dis kyk nou net eintlik hoe nice is dit. Dit is 11 units wat hier so staan. Maar hulle het vir hierdie units het hulle nogal so 'n net so 'n rampie gebou dat hulle kan regop staan. So hulle lê nie hier in die hoek eers in die store nie. En wat dit ook nou nice maak is aan mense, ek neem aan jy kan sommer net 'n vurk vat en hom optel en kan jy hulle sommer byvoorbeeld op 'n lorry laai of na die planter toe vat. So baie nice. So daar het ons hom, 'n Jumil planter 39 units wat jy kan dan spasieer net soos wat jy wil ek amper sê. Onthou 21 tot 24 Februarie, hy gaan op die veiling wees. Maak seker is daar, gaan kyk 'n bietjie op Meerkat al die implemente wat daar al gelys is. Daar gaan 'n groot veiling wees. Tot ons mekaar weer sien, lekker dag verder. Totsiens.